Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons gehelteks vir die week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Klees weer. Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14:12. Kom ons open met gebed. Hemels Vader, baie baie dankie vir nog 'n voorsprong wat ons het om saam te kom, U woord open en daarin te leer. Ons bid, Here, asbief gee ons insig in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons is weer bevoorde om saam met ons te hê Mike Groenewald. Mike, baie welkom en dankie dat jy saam met ons hier lesse doen vandag. Dankie David lekker om hier te wees. Baie dankie. Ons is by Donderdag 20 April Openbaring se oorwinnaars. Openbaring 14 vers 12 lees ons: Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En hier is 'n beskrywing van God se eindtyd kinders. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Nou op 'n manier wat enige iemand die gebooi van God kan onderhou, is slegs deur geloof in Christus. Dit is andersins vir ons moontlik. Dit was so gewees in die tyd van Johannes en dit is vandag nog steeds so. Dit is slegs deur genade, deur geloof. Nou daar's party Engelse vertalings wat hierdie die geloof in Jesus vertaal na the faith of Jesus, nie faith in Jesus nie. Soos die King James Version, New King James Version die American Standard version the easy read version webster um praat van the faith of Jesus nou alhoewel dit uiters belangrik is om die geloof in Jesus te bewaar voeg die geloof van Jesus verdere betekenis die die geloof wat gevolglik hier te sprake is is die soort geloof wat Christus as dalk gestel het om oor Satan se valse versoekings te triomfeer Hierdie geloof is natuurlike gawe. Dis die Heilige Gees wat in 'n mens se hart uitgestort word wat ons moet beoefen sodat dit kan toeneem, sodat ons geloof kan toeneem. En ons sodoende oorkomme mens hierdie versoekings. Maar dis nie deur ons eie krag nie, né? Nee. Dit is slegs deur die krag van Jesus Christus wat in my en deur my werk. Hierdie oorcoming is nie te danke aan wie die gelowige is nie, maar wanne Jesus is. Ons kan oorkom omdat hy geoorkom het. Ons kan oorwin omdat hy oorwin het. Ons kan oor versoekings triomfeer omdat Jesus daaroor getriomfeer het. Nou my, die les vra ons om kyk na Hebreërs 4 vers 14 tot 16 en Hebreërs 7 vers 25 en dan vra dit nou vir ons. Hoe moet 'n mens maak om te oorkom en om 'n lewe te lei wat strook met die bevel vrees God en gee hom eerlikheid. Hebreërs 4 vers 14 tot 16 sê Terwyl ons dan 'n groot hoofpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus die seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoofpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opstaande versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word word. En dan Hebreërs 7:25. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. So weer die vraag hiersoos myke is: Hoe moet 'n mens maak om te oorkom en om 'n lewe te lei wat strook met die bevel: Vrees God en gee hom die heerlikheid? Ek dink as ons basies dan nou ons liefde vir God gaan maak dat ons die geboyig en onderhou. Dis daai vrees wat ons geneem om om te kan dien. En dan God wil hy ons moet vertrou in Jesus kan hy want Jesus het reeds oorwin. Hy het klaar vir ons aan die kruis gesterf en opgestaan en hy doen dit. So hy het klaar vir ons oorwin. Amen. Jesus het reeds die oorwinning behaal. Ja. Ja. Nou Jesus die seun van God het Satan oorwin. Hy het reeds die oorwinning behaal soos jy nou gesê het. Die vraag is hoe dat het, het hy dit reg gekry? Deur hom gelowig op die beloftes van God te beroep en deur sy wil aan die van God die Vader ondergeskikte stel en ook deur op die Vader se krag staat te maak en so kan ons ook oorwin as ons op Jesus vertrou as ons ons oop op Jesus rig in hom glo dan kan ons ook die oorwinning behaal en ons ganse bestaan en ook die drie engele boodskap dra juis om Jesus oorwinning is die boodskap wat Openbaring tuisbring nie van verloor nie Dit is die verhaal van mense wat deur die genade en krag van God oorwin. Daardie nou woord oorwin verskyn 11 kere in die boek Openbaring. En hierdie 11 kere waar dit verskyn, is dit elke keer waar dit praat van 'n tydvak waar die gelowiges waar dit miskien begin daarsoop by die sewe gemeentes in Openbaring 1, 2 en 3 en selfs tot by die Christene in die laaste dae. Praat dit elke keer van die gelowiges wat oorwin. Met die volending van die wêreld by erwe diegene wat oorwin alles, Openbaring 21:7. Maar hierdie oorwinning is nie 'n wettiese soort redding deur werke nie. Dit lê op die oorwinning deur Jesus Christus, wie se volmaakte lewe van volmaakte geregtigheid en dit alleen aan die oorwin oorwinaar die beloofde ewige lewe skenk. Dit is niks wat ons kan doen nie. Die oorwinning is in Jesus alleen. Sy so, oorwinning deur Jesus is geloof in praktyk. Dit is transformerend en lewensveranderend. Die wonderbare genade wat in die gelowiges se lewe werksaam is. Nou Maike, hier is ons nou 'n persoonlike vraag vir elkeen van ons. Dit sê is daar dinge in jou lewe wat jy graag wil oorwin? Hoe voeg 'n mens woord by daad sodat dit nie net 'n begeerte bly nie? Watter praktiese stappe kan jy doen ten einde en vir openbarings se oorwinnaars te wees. Mike, ek glo ons almal het iets waarna ons wil werk wat ons voorbeter en meer en meer soos Jesus begin word om aan sy voetspore te kan volg. So ek sê jy moet daagliks jou lewe weer aan die Here oorgee en laat jy jou volle afhanklikheid aan hom erken, laat jy weet jy is afhanklik van hom. Dis al hoe jy gaan regkom hierdie lewe. So Paulus sê ek sterf daaglik en wat ek leef, leef ek nie vir my uit myself uit nie, maar ek leef in Christus, nê? Hier is 'n mooi gedeelte wat ek ons wil afsluit het teks verse en dan sal jy vir ons dan afsluit met gebed asb. Dit is in Hebreërs 12 vers 2 wat sê die oog gefestig op Jesus die leidspand en volëinder van die geloof. Ons moet ons geloof, ons moet ons oog vestig op Jesus. Nie ons sondes nie, nie ons probleme nie, maar op Jesus want deur hom kry ons oorwinning. Mike, bid ja. vir ons. Dankie, Liewe Heer, dat ons 'n week kon sien dat ons as oortyd op U met 'n as ons op U gefestig bly, sal U ons bewoording bewaar en u sal ons die oorwinning skenk soos wat u reeds oor satan gehaal het baie dankie vir al die liefde amen amen baie baie dankie mike baie dankie julle almal ingeskakel vir vandag se les tot volgende keer gods reges seën